Hier is 'n waarskuwing vir die Vrystaatse boere. Nou ja, sieners sien op twee geleenthede geweld in die Vrystaat en 'n wet wat 'n implikasie het dat dit brand en dat dit heel moontlik uitloop op grondbesetting. Want hy praat spesifiek van iets wat soos 'n koerant lyk, wat aan die grond raak en daar waar aan die grond raak, daar brand te vuur. Hy sê, toe trek in die Vrystaat een groot papier soals een koerant, en net waar hy aan die grond kom, daar brand een vuur. Reg, ons gaan grondbesetting sien en ons gaan nasionalisering van plase sien in die Vrystaat. En ek dink nie dit is in die verre toekoms nie. Ek dink is baie naby. Hierdie een is 11 September 1918 en ek het nog ene. Hy dateer uit 23 Junie 1918. In Vrystaat is 'n groot vaal papier wat van wes af aan die brand is. Ek probeer doodmaak, maar hy vlam in die pad. Reg. So, daar is bepalings wat kom. So as hy so papier sien, het dit te doen met wette. En dit het dan 'n geweldige effek op die Vrystaatse boere. En ek gaan 'n video hierby sit van Nathan Humbert. Luister hom. Nathan Humbert sê, daar kom 'n geweldige aanslag op die blanke, maar veral die boere. Onteiening van plase, hy praat spesifiek van die Vrystaat. Riots en standoffs. Hy sien die bankrekening van die boere word gesluit in die Vrystaat. Hacking of personal info. So, hulle soek die informasie van wie wat waar boer. Hulle soek daar die inligting. Hulle sal dit seker kry op 'n stadium by die landbouorganisasies. Ek dink ons gaan dit sien. En ons sien hoe sluit besighede in die Vrystaat. Reg. So ek gaan gou Nathan Humbert se video hier bysit vir die wat belangstel, waar hy dit voorspel het. Ek dink in Augustus 2021. 4 jaar terug, nou. So luister mooi, ons gaan dit sien. Ek dink natuurlik hulle gaan van die Vrystaat 'n voorbeeld maak vir die res van die land. En sê, sien julle wat maak ons in die Vrystaat? Wel, ons gaan dit in die res van die land ook doen. A new law is coming into effect in the Free State in South Africa to seize farms for reparations. As a result, riots and standoffs will ensue over politically charged land seizures. Boers of the Free State will be the new target of political interests. Banks will be frozen. That means that bank accounts in the Free State will be frozen. Businesses will close, and your computer information and identity information and business concerns will be hacked. The Lord said, pray for liberty for the Boer in the Free State. The attacks are coming. So the Boer is going to be hit politically, judicially, physically, psychologically in the Free State. So you need to pay attention. For all you gum runners, didn't say gun runners, but gum runners, it's going to come to pass. So you better start praying Psalm 91. Okay? Psalm 91.